Volgende op Skemergrond. Die huis, die stilte, dis net swaar. Mis Louis verskriklik. Ek weet nie wat om te doen nie, Wayne. As jy en Roan nie dalk lus om deel te neem aan die vasvra-aand nie. Nou dat dinge weer normaal tussen ons is, sal hy dalk. Ek is net so moeg gedra in hierdie horrible secret. Wat het hulle aan jou gedoen, Christine? Is dit normaal dat ek vir Chelsea 'n klein bietjie resent? Ons sal ons vriendskap met Chelsea en ons vriendskap met Erika baie mooi moet hanteer. Jy het nou die man wat dinge kan laat gebeur aan jou kant. Maar om 100% seker te maak hy bly committed, moet ek sy ma ook aan my kant kry. Beloof my jy gaan hierdie keer langer bly. Ek het gehoor van 'n mond. Nee, Cheryl. Jy gaan nie weer weghardloop nie. Goeie genigtig, Suster Rachel. Is dit die kospotte van Egipte hierdie? Ag, is sommer niks. Ek weet nie wat ek gaan doen nie. My lewe voel skielik soos 'n huisbesoek wat nooit gaan ophou nie. Dink sommer net aan Cheryl. Ek het soveel vrae. Hoekom was sy so strung out en hoekom bly sy en haar kind nie by haar pa nie? Dit maak mos nie sin nie. Vanaand nie, Lily. Wat is die plan? Waarvan praat jy, Erika? Betty sê vir my dat Dirk en daai spinnekop van hom vanaand deelneem aan die vasvra. Waar het Erika nou die Nee, Erika nie. Ek het besluit ek maak my sommer behoorlik tuis deur 'n paar dinge rond te skuif. Ooit sin gemaak dat die koffie daar staan nie. Sy het so maracas aangevang hier op die dorp toe sy jonger was.